Goeiedag en welkom hier by In op Weskus. Ons is hier by Forest Friends saam met Louis. Louis, baie welkom. Baie dankie. Louis, vertel ons, hoekom Forest Friends? Wel, dit het begin, ons wil graag 'n skooltjie oopgemaak het met die naam Forest Friends om die kinders te leer hoe om na die natuur te kyk en hulle self. So as jy respek het vir die natuur, dan het jy respek vir jouself en jou medemense. En dit het toe nooit uitgewerk nie en met die jare het ons maar net die besigheid naam gehou, Forest Friends, en toe groei het in dit wat dit nou is. Sure. En so, ons sal julle obviously wys, maar dit is 'n pragtige, pragtige scenery wat jy hierso by sien. Jy voel skoon rustig as jy hier inloop. Nou Louis, wat verskaf julle alles hierso vir die publiek? Rustigheid. Ja, so die Forest Friends Urban Farm is 'n area wat ons mense probeer inspireer om hulle eie groente te groei en terug in natuur te kom. Die goeders wat ons hierso doen, is die kruie is wat ons self groei en dan maak ons dit droog en dan dit gebruik ons in ons roast veg. So ons wil vir die mense wys dat dit is so maklik om jou groente, jou kruie droog te maak en dit op die shelf te hou en dan kan jy dit gebruik as ingredients en ja, jy hoef dit nie in die winkels te gaan koop nie, wat nogal so cool is. En dan die slaai wat jy daar in die yskas sien, dit kom met die aquaponics uit en dan baie van ons produkte op die rak. Dit is net die locals wat hier in Vredenburg bly en Langbaan, Saldanha en so aan. En dan die brode is wat ons elke oggend vars bak, suurdeeg. So ons begin gewoonlik die proses so 2 uur se kant en dan die volgende dag, volgende oggend bak ons eers die brood. So dit is nog 'n lang proses. Ja, so jy kan dit proe. Dit is baie wholesome kos wat ons hierso vir die mense gee. Jo, en ek moet sê, alles hierso is, dit kom van die hart. Jy kan sien alles kom van die hart en julle, die produkte lyk lekker. Ek gee dit vir hom. Louis, so wat is alles hierso by Forest Friends? Daar so Louis, so ons is nou hierso by die aquaponics gedeelte van jou besigheid. Yes. En Louis, vertel ons, wat gaan hierso aan? So ja, hierdie is aquaponics. Dit is aquaculture en hydroponics. As jy bymekaar bring, dan kry jy aquaponics. So die engine van hierdie hele stelsel is die visse. Ons voer die visse. Hulle gee waste, daai waste word afgebreek deur bakterieë na nitrate toe. Die plante neem dit op. En dan so neem hulle die nitrate op, maak die water skoon en dit gaan weer terug in die vistanke in. En net so sirkuleer dit. Jy sal sien die plant self, so die plant sal nou so in die water hang. Die water kom deur, hulle absorbeer dit en al daai nutrients en goodness gaan dan in die plant in. So ons gebruik geen pesticides, herbicides, ons kan nie. En dit is 'n natuurlike proses. Dis 'n simbiotiese verhouding tussen bakterieë, daarso is slakkies in, daar's visse in die stelsel. So ons kan niks gebruik nie. Dit is natuurlik gegroei. Ons mimiek nou net wat gebeur in natuur. In die riviere, soos die plante groei op die rivieroewers. Die wortels is daar in die grond en so absorbeer hulle die nutrients en maak die water skoon. Dis maar presies dieselfde as wat ons hier doen. Oh wow, yes, dis baie interessant. En ek moet sê, ek dink jou kinders kry soveel kennis net om hier so te wees in die vryheid en al die mense wat eintlik hiernatoe kom, jy sal so verbaas wees hoe oop dit is en hoe baie jy kan sien hierso. Ek moet sê, julle het dit regtig genail. Baie dankie. Die tomaties wat julle aan die agterkant sien, praat vir die kinders. Ellie het my gehelp hierdie tomatieplantietjies plant. Ja. Dis baie uniek. Ja, so ons doen 'n intercropping waar julle sien die tomaties agter groei en dan doen ons die blaarslaai onder dit. Daarso het ons 'n paar plantjies van komkommers. Ons klimatiseer die plant self en dan van die beste vrug hou ons, dan plant ons daai saad weer, dan weet ons daai plant gaan goed doen in hierdie omstandighede. En warmte. Ja. Jo, dit is baie cool. Baie, soos ek genoem het, kennisryk. Louis, ons is nou deur jou koffieshop. Ons is nou hier by die aquaponics. En ons gaan julle nou vat na die Die tuin. Die tuin toe. Ja. Maar Louis, ek wil net vir jou vra, eerstens sê baie dankie dat ons hier so kon gesels het. En dan ook, waar is julle geleë? 2C Aquariusstraat, Vredenburg. Daar sy. En as hulle julle in die hande wil kry, het julle 'n telefoonnommer asook sosiale media blaaie? Ja, as jy Google Forest Friends Urban Farm Vredenburg, dan sal ons op Google Maps opkom en dan ons Facebook page, YouTube, Instagram, al daai social media goed is daar en dan die kontakbesonderhede. Daar sy. Louis, baie dankie dat ons vandag goed gesels het. Ek waardeer opreg. Baie dankie. En julle Forest Friends, as jy 'n getaway escape wil hê, of net 'n bietjie stilte en 'n lekker koffie, dit is die plek om heen te gaan. Daar sy. Totsiens.